Goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Man, kom ons sê vir die Here dankie vir hierdie wonderlike dag. Koelerig, bewolk, maar wie wat 'n dag wat ons het om vrolik te kan wees in die naam van Koning Jesus. Is jy gereed? Kom ons maak oogies. Here, baie baie dankie. Dankie vir 'n wonderlike nagrus. 'n Nagrus om uitgerus te wees om die volgende dag weer aan te kan pak met al u liefde en al u genade wat saam met ons is. Here, ek bid vandag vir elkeen wat saam met my kyk, saam met my luister, saam met my 'n pad stap in Jesus Christus. Here, saam met my om die tafel wil sit om meer te kan ontvang van u, Here. Seën elkeen vandag in die naam van Koning Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Nou my broer en my sussie, gaan dit goed met julle, man? Prys die Here. Ek hoop julle is opgewonde om weer rondom die tafel van Koning Jesus te kan wees. Maar ek wil vandag vir jou sê, die Here het vir my en vir jou 'n mooi boodskap wat hy vir jou gesê het. Hy sê vir my en vir jou, jy het 'n reisgenoot. Jy het iemand wat altyd saam met jou beweeg. Jy is nooit alleen nie. Maar hoor net wat sê hy vir my. Bekende gedeelte Josua 1 vers 9. Onthou julle dit? Hy sê, het ek jou nie beveel nie? Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees en verskrik nie, want die Here jou God is met jou. Halleluja. So hy sê vandag vir jou, jy het nie nodig om jou enige bekommernis te hê nie. Wanneer jy, waar jy ook al gaan, hierdie reisgenoot met die naam van Jesus Christus is altyd saam met jou. Hy is alomteenwoordig. Jy is nooit alleen nie. Daarom sê Koning Jesus vir my en vir jou, hy sê, wees sterk, wees vol moed. Maar ja, maar pastoor, hoe kan ons vol sterk wees? Hoekom kan ons vol moed wees? Het is maklik om te sê, die Here is altyd met jou. Die Here sê, jy moet nie bevrees wees nie. Die Here sê, want hy is altyd met jou. Maar hoekom voel ek dit nie? Maar my boetie en my sussie, ek wil vandag vir jou sê, weet jy hoekom nie? Want jy glo nie in die opstanding nie. Jy glo nie dat daai God wat saam met jou beweeg lewend geraak het nie. Matteus 28 vers 6, hoor wat sê hy vir jou. Hy sê, hy is nie hier nie. Hy het opgestaan, soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Want hulle benooi jou in, hulle sê, kom kyk, by jou God het opgestaan. Daarom kan hy vir jou sê, soos in Josua, hy sê, wees sterk en vol moed, moenie bevrees nie, want die Here jou God is met jou. Halleluja. Is jy nie opgewonde om te kan weet, hierdie God wat jy dien, is 'n lewende God wat opgestaan het nie. Hy het opgestaan vir my en vir jou, hy het ons waardig gevind. Want dit is so mooi wat hy sê, hulle sê, hy is nie hier nie. Maar hulle sê dit met 'n power, hy is nie hier nie. Kan jy sê, hy is nie hier nie, maar hy is in my. Hy lê nie meer in die graf nie, hy het opgestaan vir my en vir jou. Jy kan trots wees, jy kan jou bors uitstoot en sê, halleluja, my God het vir my opgestaan. Daai graf is leeg vir my. Prys die Here. Wat sê hy vir jou, vers 9, hy sê, het ek jou nie beveel nie. Hoor wat sê die Here, ek het jou beveel, ek het jou opdrag gegee. Wees sterk en vol moed, wees nie bevrees nie. Hoekom sê hy dit vir jou? Want hy wil hê jy moet vashou aan hierdie lewende God. Jy moet nooit twyfel in hierdie lewende God nie. Al gaan jy deur wat se dal van doodskade wees, hierdie God het jou nog nooit gelos nie. Hy is 'n reisgenoot saam met jou deur dik en dun, 'n reisgenoot wat jou nooit agter sal laat nie. Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie awesome woord. Dankie vir die voorreg, Here, om net U naam weer aan te kan roep en te kan sê, I raise hallelujah, my Here en my God, ek loof en ek prys U. Daarom wil ek vir U sê, Here, dankie dat U vir my beveel, wees sterk en vol moed en moenie bevrees wees nie, want my God is met my. Here, dankie dat U saam met ons is. Dankie dat U ons nog nooit alleen gelos het nie. Dankie dat U deur elke situasie van ons lewens deurwerk, Here. Dankie, Here, dat ons kan uitroep, Rabboni, Rabboni, Rabboni. Dankie dat U ons antwoord, Here. Want U, my God, is met ons. U stok en U staf, die vertroos ons. Ek loof en ek prys U daarvoor, Here. Dankie dat U my waardig gevind het. Dankie dat U het gevind het om te sê, ek staan vir jou op, Piet Teddy, of wie ook al, ek staan vir jou op uit hierdie graf uit, want jy moet lewe. Dankie daarvoor, Here. Seën ons verder deur hierdie dag. Behoed en bespaar ons, lei ons Koning Jesus. Net soos U ons kan lei. Geen ander herder kan ons lei soos U nie, Here. Dankie dat ons na daai herderstem kan luister, daai herdersfluit kan luister wat spesiaal vir ons is, Here. Ek dank U daarvoor, Koning Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Amen en amen. My boetie, my sussie, 'n vraagie. Is jy sterk? Is jy vol moed? Is jy nie bevrees nie? Weet jy jou God het vir jou opgestaan? Ek lief julle baie.